Goeiemôre gemeente. Baie welkom. Elkeen van julle, Ramadan, is lekker om julle te sien. Kinders, ja, dis nog 'n lekker koel oggend, so ek weet dit vir julle is 'n bietjie ekstra moed gevat om vanoggend in die week te kom, maar dankie dat julle hier is en ons groot aan die Here se nabyheid ons goed sommer warm sal maak en dat ons liefde vir mekaar sal aanvoel vandag hier so in die erediens. Nou vanoggend het ons vir Dr. Nico Mostert van die Vrystaatse Synode van Vernote en Getuienis. Baie welkom aan jou. Dankie dat jy moeite gekom het om hier vandag vir ons erediens te lei en ook vir ons te kom vertel oor die Synode se setting bedrywighede. Baie welkom aan sy vrou Wilda wat ook saam met ons gekom het. Ons is baie dankbaar dat julle hier so vanoggend is. Dan natuurlik is vandag Moedersdag, so ek hoop dat al die ma's bederf word hierdie spesifieke Sondag, né? En die ma's wat nie bederf word nie, julle moet my laat weet asseblief dat ek die pa's kan aanspreek en ook die kinders kan aanspreek wat nie hulle ma's vandag bederf. Dankie vir al die ma's. Nou ook moederskap is nie net biologies nie, né? Jy kan ook 'n ma wees vir ander mense, vir mense wat jy al aanneem soos kinders, mense wat opkyk na jou en wat die eienskappe van 'n ma, jy kan omgee, versorging, vertroosting, wat dit vind by jou. So baie dankie aan al die vrouens wat soos ma's is, ook vir baie kinders en mense in die gemeenskap. Dan hierdie week is dit Hemelvaart, donderdag aand 6:00 en dan die week daarna is dit Pinkster. Tydens Pinkster sal ons ook dan sop en broodjies hê, die kerkraad heel by hulle wyke daarvoor. So kom in die aande, ek weet dis 'n groot opoffering vir al so koud begin raak, dis donker, maar ek is opgewonde oor hierdie jaar se tema. Ek sal later die week bietjie meer besonderhede na uitstuur oor waaroor die tema van Pinkster gaan handel. Dan hierdie Woensdagoggend is ek nie hierso by die gemeente nie, ek is dan in Bloemfontein. Ek moet 'n vergadering daar met Synode gaan bywoon wat hulle die Vrystaatse Synode se moderaat gesels met die algemene Synode raad oor die besluite wat ons vir die buitengewone Synode sitting gehad het. Hulle het my genooi om net daarby te wees die oggend. Dan boekevat, onthou kinders wat vanoggend nie boekevat hê in die erediens nie, maar onthou dat julle elke Sondag asseblief julle eie Bybels ook saam het. Want ek het sjokolades en lekker se goed en dan vra jy ons 'n vraag, nee, wat ons geleer het uit die boekevat sessies uit. So ons al hoe meer gewoond raak aan ons eie Bybels en as iemand vir jou sê jy gaan soek daai boek op, jy kan weet later waar is daai en waaroor gaan daai boek nog meer dan in die Bybel. Dan almal wat verjaar vandag, Christie Libbe en Manoeke van der Walt, baie geluk aan julle, ook baie geluk aan almal wat verjaar die week wat nou gekom, en mag ons mekaar so boodskappe stuur en oproepe gee op hulle verjaarsdag om hulle baie geluk te wens. Dan by die voorbidding, baie sterk aan julle ook, wat se naam almal daar is, dat van mense wat baie moeilike tye gaan, wees van gesondheid, omstandighede of mense wat afgesterf het in hulle families, ons dink ook aan julle in die moeilike tye. Dan welkom aan ons nuwe lidmate, Angela Verkota, Josef Du Plessis en Sanet, dis baie welkom aan julle wat wil word van ons as 'n gemeente. Ek gaan nou oorgee aan Dr. Nico en baie sterk en seën en ons is opgewonde om te hoor wat jy vir ons gaan sê. Goeiemôre vriende. Dis lekker om julle te kuier vanoggend so op 'n koue wintersoggend. Winter is hierso offisieel seker. Dan begin die nuwe seisoen nou weer waar ons nou is. Dis my lekker namens die Vrystaatse Synode hierso vanoggend ook te kuier met julle en so 'n bietjie op terugvoer gee oor waarmee is ons besig in die Synode self. Nee, as ek dink jy dat jy musiek Ekskuus. Waarmee is ons besig met die Synode, wat is ons doel en taak, ons gaan net so bietjie daaroor uitbrei en meer vir julle daaroor ook vertel. So, dit is baie welkom om na die tyd saam met my kom gesels neem met my as julle wil, as julle vra het, is julle welkom om regtig enige tyd te vra oor wat die werksaamhede van die Synode is. My
My spesifieke verantwoordelikheid is die verhoorde getuienis of die ou sendingkommissie. So ek werk vir die sendingkommissie, die Vrystaatse Kerk, die 3 groot bedieninge waarmee ons besig is. Een is verhoorde getuienis, een is bedieningsbegeleiding in die Barnardstein, wat kyk na gemeentes en dominees in die Vrystaat, en dan collega Louis de la Hart Leroux, wat nou weer kyk na die spesifieke diens van barmhartigheid. En alles wat daarmee gepaard gaan, en wat daarmee rondom gemeentes afspeel. So ons groot fokus is om gemeentes te help, en die goeders te doen wat groter is as gemeentes is. Ek sal net eens 'n bietjie iets daaroor vir julle net verduidelik. Maar dankie, dis vir my lekker om julle te lees, en saam met julle opgekijk. Kom ons raak stil vanoggend in God se teenwoordigheid. Die Here roep ons om op 'n Sondagoggend by mekaar te kom. En die mooi woord, die groot woord wat ons daarvoor gebruik, is die woord wat bekend staan as oorandui. Dit beteken, oral is 'n vergadering, of by mekaar kom, en dit is natuurlik God. So dis God wat roep, en sê, kom wees vanoggend saam. Dus natuurlik, leef ons elke dag in God se teenwoordigheid. Sondagoggend is nie enige iets spesiaal of spesifiek nie. Elke oggend as ek opstaan, is dit 'n nuwe dag, en ek leef in God se teenwoordigheid as sy kind. Maar op 'n Sondag, dan roep God almal by mekaar. En vanoggend is dit wonderlik, en dis wat ek graag vir julle wil herinner. Vanoggend is dit nie net Jakobsdal en geen gemeente wat by mekaar is. Wanneer die son vanoggend opgekom het, omtrent so 8-9 ure gelede, vir die eerste keer in Japan, waar op hierdie stadium Dr. Stefan van der Walt en Toby en Annelie de Wet, en Toby en Annelie de Wet, Stefan en Karina, Toby en Annelie, vanoggend is hulle eredienste is al aangeklaar. Hulle dag is al eindestaan. Daar het God by mekaar geroep in Japan. En dan gaan hierdie groot wêreld skuif die hele dag, en elke sone van die tyd roep God mense vandag by mekaar. Oorandui, om in God se teenwoordigheid vandag te vergader. Sy kerk op aarde. Een keer 'n week, die 7de dag, die eerste dag, die rusdag, roep God se hele wêreld kerk by. En vanoggend is julle deel. My taak is om volgens vir julle te herinner. Dit is nie net oor Jakobsdal. Dit gaan volgens oor die groot werk wat God so lief het. Kom ons raak staan. Here, die son het vanoggend opgekom. En die son skuif oor die groot aarde. En U het die wêreld so lief, dat U U seun gegee. Donderdag vier ons Hemelvaart. U vertrek het om aan die regterhand van die Vader te gaan, saam met hom te regeer in hierdie wêreld. U stort die Gees uit ons, van daaroor volgende weer hoor, as 'n krag, 'n dynamis, en juist in die wêreld getuies te maak. En daarom eer ons U, sing ons U, buig ons aan aanbidding voor U, as die koning van die konings, en die Here van die Here. Amen. Vriende, hierdie oggend, die naam te kom, groet die Here vir u. Elkeen wat u is vanoggend, en sê die Here genade en vrede vir jou. En dan is dit nie net vir vanoggend, maar is vir elke dag. Dat jy God se vrede nie net vanoggend iets sal beleef as jy dit ver is, maar dat God vanoggend naam het, hier, by jou, julle as gemeente, en by elke. Kom ons loof die Here, ons gaan 'n pragtige lied saam sing, is lied 190, ons gaan 'n staande saam sing, as 'n loflied vanoggend, ons gaan al die verse sing wat ons daar het, so kom ons staan, ons gaan vanaf daar, jy gaan van agteraf van my. Kom ons staan, kom ons loof die Here, groot
beskryf hy weer die wet. En dan lees ons in daai gedeelte in die volgende woorde wat verskriklik belangrik is, sê, julle moet niemand iets verskuldig wees, behalwe om mekaar lief te hê. En verder is liefde die uitvoering van die volle wet, wat jy ook wil sê en doen, dit moet daaraan gemeet word. Die vraag vandag wat baie op die kerk se kant toe gegooi word is, wat gee die kerk vir die wêreld? En dan lyk dit vir my die groot geskenk wat ons is soos God liefde, wêreldliefde, die mense liefde, iets te verstaan van die verlorenheid van mense, iets te verstaan van 'n mensdom wat van die, soos ek verduidelik het vanoggend van Japanners, en tot vanaand is die son, die laaste keer in Hawaii ondergang, van hierdie groot wêreld wat in God se hart het. En dan gaan dit nie oor geld of skuld in die wêreld. Gaan dit daaroor dat ons moet lief hê. Ons kan so hard wees. Ons kan so baie keer so ongenaakbaar wees. Ons kan baie keer so liefdeloos optree. Ons kan so baie keer sê dit het niks met my uit te maak. Ons kan so baie keer sê keiser raas raam om nie op die hulle maak. Wêreld maak sy eie keuses. En dan dink ek vir my, dis nie die hart van God. Die hart van God is om juist weer te gaan in hierdie stukkende wêreld en om lief te hê. Vraag vanoggend vir jou en vir my is, gaan dit met jou liefdesvaart? Gaan dit daar op die plaas? Gaan dit daar in die skool? Gaan dit daar in werk, waar jy is? Gaan dit hier in die deur? Staan ons maar soos linies teenoor mekaar opgestel in gemeenskap. Staan ons maar soos linies opgestel teenoor mekaar as families en ons praat nie met daai manne aan die ander kant van die dorp nie, want ons is al 300 jaar besig met 'n groot geveg. En is ook die liefde. Dis die vraag wat ek het. Nie tik jy al die boksies nie. Maar as die vers 16 sê, God het die wêreld so liefgehad, dat hy sy seun gegee het. Opoffering. Kom ons gee 'n paar oomblikke van stil gebed. En dan gaan ons staan en doen ons hardop saam. Vanoggend belydenis. Ons doen. So oomblik stil. Here, liefde is nie groot genoeg tot U, onsself en ander. Deur ons skuldbelydenis, en ook Here, ons belydenis, as U ons vergewe het, en ons opstaan en anders leef. Vriende, kom ons staan, kom ons doen hardop saam. Ek glo in God die Vader, die almagtige, die skepper van hemel en die aarde, en in Jesus Christus, sy eniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is by die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf en begrawe is, en ter helle neergegaan, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel, en sit aan die regterhand van God, die almagtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel, die wat nog lewe, en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo aan die heilige, algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die vlees, en die ewige lewe. Amen. Baie dankie, die plek.
so net gesê, en toe hou ek my vergeet by die huis, maar baie dankie, om die Bijbel op ons skone, dat ons allemaal meer verskoning het, hè, ons vergeet het. So, kom ons blaai vanoggend in Handelinge toe, Handelinge 1, ons is in hierdie tyd op wat Pinkster toe, julle is besig om voorbereidings te tref, vir Pinkster, een deel van die voorbereidings is natuurlijk die dominees se preekreeks, die ander is die sonder die broodjies, en tussen hierdie twee speel dit af, tussen die preek en die saamwees en die gebede en die gebed, en ek hoop julle gaan bid vir die wêreld in die tyd, en die ander kant die sonder broodjies, en dit is Pinkster. So, ons gaan hierdie gebeure lees volgens Handelinge 1, vat ons net so 'n bietjie in, bring ons in hierdie wêreld in van die uitstorting van die Heilige Gees. So dit is ook dit, dat ons maar die Here se seën, voor ek lees, dat hy vanoggend self met ons in sy woord sal praat. Here, u woord is vir ons gegee, vir eeuwe. Ons sit vanoggend met nuwe Bybels, ons sit met 'n nuwe vertaling voor ons, maar vir eeuwe is hierdie boek saamgestel. En het u dit gegee vir die kerk, u woord, die mensentaal. En ons kan dit lees en ons kan dit interpreteer. Ons kan Here daarmee handel, ons kan daarmee werk, ons kan goed doen dan. Dit help ons Here om te lewe, dit help ons om die wêreld te verstaan, dit help ons om u te verstaan. En as ons vanoggend lees hier in Handelinge, is ons gebed hier in die begin van Pinkster, soos hierdie week die Hemelvaart vier, dan wil ons met mekaar net weer kom herinner, maar u is teenwoordig. U los ons nie alleen op Hemelvaart. U stort die Heilige Gees, sodat hierdie woord vanoggend meer kan wees, as net die woorde op papier, of die woorde op 'n skerm, op 'n selfoon. Dankie dat ons dit mag lees, maar die krag van die Gees ons vul vanoggend, as ons dit doen. Amen. My eerste boek, Theophilus, is die eerste gedeelte waarom hierdie woord, hierdie boek oop, ons die boek moet beskryf. Jy kan sê, is dit van, ek is bestaan, ek is dit van, die eerste boek wat hy geskryf het, die skrywer van die boek van Handelinge, is dat die Lukas, en as hy sê oor hierdie boek wat hy geskryf het, dan verwys hy terug, as ek myself so 'n bietjie kan onderbreek, dan verwys hy terug na die boek van Handelinge. Wat gebeur in die boek van Handelinge? Dit is belangrik om te verstaan wat daar gebeur, want in die boek van Handelinge word die storie van Jesus vertel. Sy koms, hoe hy gewerk het saam met sy disippels, hoe daar 'n groep volgelinge ontstaan het, en dan natuurlik wat gebeur het met Jesus, hy wat gekruisig is, die Seun van God, vir die mensdom, en dan eindig die boek met, hy is weg, en daar is die verskyning. So die eerste boek, as Lukas dan nou hier so skryf, vir sy vriend Theophilus, dan sê hy vir hom, ek herinner jou so bietjie, jy kan nie hierdie storie wat ek nou gaan skryf, verstaan, as jy nou nie eintlik die eerste storie verstaan. Jy maar die eerste gedeelte verstaan. Het jy geskryf oor alles wat Jesus gedoen en geleer het, van die begin af, tot op die dag van sy hemelvaart. Dit het ons op donderdag gevier. Voordat hy nie opgeneem is, het hy deur die Heilige Gees bevele gegee aan die manne wat hy as apostels uitgekies het. Na sy dood het hy aan hulle met baie onbetwisbare bewyse ook getoon dat hy leef. Ons het in hierdie mooi tyd saam gestap met mekaar, vanaf die verskynings, so dit mooi gestap, hierdie week Hemelvaart, en dan soos in Pinkster en ons kerk op die jaar. Hy het ook met baie dinge van die koninkryk met hulle gepraat. Terwyl hy weer saam met aan tafel was, het hy hulle beveel, nie van Jerusalem af weggaan, maar bly wag op die gawe wat die Vader beloof het, soos julle van my gehoor het. Johannes het wel met water gedoop, maar julle sal binne 'n paar dae met die Heilige Gees gedoop. Toe hulle weer by mekaar was, het hulle God gevra, Here, is dit nou die tyd dat die koninkryk van Israel weer gaan oprig? Hy het hulle geantwoord, dit is nie vir julle, om die omstandighede in die tyd te weet, wat die Vader in sy eie mag bepaal het. Maar, dit is baie belangrike woord nie daar, maar julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom. En julle sal my getuies wees in Jerusalem,
Sowel as, baie belangrike woordjie, is 'n klein woordjie in Grieks, K-I-A-K-A, baie belangrike woordjie, en ek het teruggekom. Julle sal my getuies wees in Jerusalem, sowel as in hele Judea, en Samaria, en tot in die uithoeke van die wêreld. Tot sover ons gedeelte wat ons saam gelees het. Wat ek gaan doen volgende is, ek gaan hierdie teksgedeelte hanteer, en ek gaan lense gebruik om op hierdie teksgedeelte te sit. Ek gaan 6 lense gebruik. As jy in 'n hof gaan en ons gaan almal lekker hierdie donkie kommissie, en hoor ons van getuies, dan is daar altyd mense wat getuig. As daar oor 'n saak gepraat word, want een van die groot goed wat in hierdie teksgedeelte na vore kom, is julle sal my getuies wees. So ergens moet iemand iets vertel oor wat gebeur. Ergens moet ons iets gaan doen oor wat ons geleef het en of beleef het en wat ons verstaan. So die 6 mense wat ek gaan gebruik, ek gaan die 6 mense gebruik, ek gaan 6 vrae vra, en ek vra, wanneer, wie, hoe, wat, waar en hoekom. So elkeen van hierdie 6 vrae gaan ons help om hierdie teks te verstaan, en wat is ons rol, as die Here dan vir ons kom sê, julle moet my getuies wees in hierdie wêreld, en julle moet lief en dan verder gaan wees, of gaan leef in hierdie wêreld. Die eerste ding, ons vra die eerste vraag is wanneer? Die vraag wat hier na vore kom vir ons, is 'n tydsperspektief. Wanneer moet goeders verander? Want dit was die groot vraag wat hierdie disippels op hulle harte gehad het. Hulle sit op daai stadium en hulle is eintlik so bietjie teleurgestel. Hierdie Jesus wat gekom het, het nie 'n politieke skuif gemaak. Hulle wou verskillende vrae gehad het, soos die res van hulle mense, want hulle het 'n baie slegte tyd en omstandigheid gehad. Hulle was verdruk deur dit op ander mense die Romeinse owerheid geregeer. En ergens hulle sal onthou die dag toe ons die Palmsondag gedeel het, was daar 'n groot opgewondenheid gewees. Yes, hier kom die verandering. Hier gaan dinge nou verander. En die volgende word hier ook gekruisig. En alles is eintlik maar nog steeds dieselfde. Niks het verander. So hier sit die leser en dan hulle verstaan hoekom vra hulle die vraag, Here, wanneer gaan u die goed nou verander? Dis so 'n vraagie wat ek nog baie in ons land ook hoor elke dag. Wanneer gaan hierdie goed nou verander? Wanneer gaan hierdie goed nou verander? Ons het 'n urgency, ons het hierdie ongemak, goed moet verander. Dan val ons elke keer terug na politieke goed. Net soos die disippels. Wat moet verander? En dan Jesus se antwoord, weet jy wat, is nie deel om te bepaal nie. En die antwoord op die vraag is wanneer is eintlik nou? Dis nou die tyd. Dis nou die tyd van julle verander. Dis nou die tyd dat julle kan begin verstaan, maar hier's 'n groter wêreld wat afspeel as die een waarin julle jouself bevind. Hierdie een wat julle so kwaad is vir, hierdie een wat julle so moeg is oor van, ek het Jesus gekom vir dit. Dis nou die tyd. Dis nou die tyd dat julle my getuies moet wees. Nie meer wanneer die tye gaan verander. Dis nou die tyd dat julle getuies moet wees. So dis die tydperspektief. Die volgende ene is die vraag wie moet hierdie getuies in die wêreld gaan wees? Wie is die mense wat nou moet gaan praat oor hierdie goed? Jongen, jy verstaan nie, ek is nou nie eintlik 'n bidder nie. Jongen, jy verstaan nie, maar ek is nou nie eintlik 'n prater nie. Nou kom praat jy nou môre hier en dan sê jy ons moet nou getuies wees. Wie? Dan sê antwoord wat hy sê, julle. As almal op die dag van ons niemand sê dat kinders is duidelik, the church is not a building to see or a place to sit. The church is a movement to join. The church is you or us. We are identified as the ones that should be the witnesses to you. Ongelukkig of gelukkig. Al wat Jesus eintlik doen is die julle. Maar kyk die weer hoeveel in die teks daai woord julle sal, julle. Hulle wil graag het weg, hulle wil graag daai verantwoordelikheid bietjie wegskuif van hulle af. Nee, nie ons nie. Dan sê Jesus, jy is nie ander nie. Julle is die kerk. Kyk eers wat by die plek is. Julle is die getuies, julle is die kerk. As jy wil
Jesus aanneem, is jy die kerk. Nie iemand anders nie. Dis nie daai ding van, praat jy met jou agter my nie. Nee, ek praat met jou. Jy moet nie sit. Julle is die kerk. Die volgende mens, na die wie, is dit die hoe. Dan is die vraag, maar hoe gaan ons dit bereik? Hoe gaan ons iets gaan doen in hierdie wêreld en wat ons eintlik nie meer wil wees nie? Hierdie wêreld wat dan nie so konstantlik verander, soos ons graag het wil hê. En dan sê Jesus, maar ek het vir julle krag gegee, julle gaan die krag gee, julle gaan krag kry en dit wat gaan kom, gebeur wat hulle gaan volg in die volgende paar dae. En dit is wat ons nou juist in die mooie tyd vier, is juist Pinkster. Dan gaan jy krag kry wat julle gegee gaan word, julle as kerk gaan nie of dissentabel wees, julle gaan nie sonder krag wees. Dis sonder Eskom krag. Maar ons het krag van die Heilige Gees. How the Heilige Spirit is not you are going to be my witnesses and then you receive the power. But the other way around, you are going to receive power, and as the result of that, you are going to be witnesses. Dit lyk vir my die kerk sit die hele tyd in wag. Wag vir verandering en wag vir krag. En dis wat hy is klaar gegee, broers en susters. Dis klaar uitgesorg. Ons vier nie, ons wag nie volgende naweek of 2-3 naweke, as jy die Pinksterfees vier en nagmaal het, dan wag ons nie daai Sondag vir die uitstorting van die Gees nie. Dis klaar gegee op Pinkster. Die Griekse woord wat hier gebruik word is die woord die dunamis. Julle sal dunamis kry, gebruik dit daar in die teks. Dunamis is die woord dynamo. Elke generator wat julle staat, as iets kom afgaan, het aan die een kant 'n engine en aan die ander kant het hy 'n dynamo. Of 'n generator. En wat doen die generator? Die generator wek die krag op. Dynamis. Die van nou pas ouens wat hier so sit, want daai tyd die dik deel bicycles. En die klein dynamo op die gehad het, wat so voor op die wiel gesit het, dat jy jou liggie gemaak het met die krag. Dynamis. Waar is die dynamo? Hier. Ja. Klaar die krag. Dis uitgestort tot julle as kerk in Jakobsdal gemeente is dit uitgestort. Julle sit in krag. It's not you are going to receive power and they will be my witnesses. You will receive the power and you will be my witnesses. Julle gaan dit wees. Julle is dit wees. Die krag van die Gees wat God gee om te leef en te getuig. Wat is dit? Wat is die plan? Die plan is om getuies te wees. Die plan is dood eenvoudig om te praat met die wonderwerke en die mooi goed wat God gedoen het. Elkeen van ons het 'n storie, elkeen van ons het 'n lewensverhaal, maar ons het ook 'n godsverhaal. En God wil hê jy moet praat oor hoe sy verhaal en jou verhaal by mekaar gekom het. Dis die storie, dis die wonderwerke en die krag van die Gees, dat God mense kan roep en God mense se lewens kan verander. Dis die storie wat ek en jy moet gaan vertel. Dit lyk vir ons langer aan 'n ander storieetjies vertel, maar ons kom nie by hierdie kernwaarheid uit om te sê, God kan vandag mense se lewens verander. God nie, my nie. Daarom soveel meer, ook ander mense se lewens. Daar is hoop in hierdie wêreld. Dit is die evangelium, die evangelie, dis 'n ander Griekse woord. Hulle vertel, hulle praat oor die evangelium, oor die goeie nuus. Nie die sonderkommissie of die Eskom reports nie, oor die goeie nuus en dat Jesus Christus is. Juis vir 'n stuk in die wêreld. Juis vir 'n wêreld sonder Eskom. En 'n wêreld vol korrupsie. En stuk in 'n paai. En 'n stuk in 'n dorp. Want ons het goeie nuus. Goeie nuus in Jesus. Die evangelium. Ek wil ons het vergeet daarvan. Ons kan nie dat vergeet. Dis die plan. Om getuies te gaan wees oor die goeie nuus in Jesus. Dan is die volgende vraag waar?
gaan nou vir jou verduidelik met 'n triekie. Dit raak triekie omdat hier geografies 'n paar goed gebeur, daai dag daar, en geografies met ons daaroor praat met mekaar vanoggend. Julle sal my getuies wees in. En dan begin hulle weer in die eerste een waar hy stop is by Jerusalem. Wat het in Jerusalem gebeur 40 dae voor hierdie gebeurtenis? Dis die ouens wat eendag gesê het, Hosanna, Hosanna aan die seun van Dawid, en 'n paar dae later gesê, kruisig hom, ons soek vir Barabbas en nie vir Jesus nie. In mooi terme kan ons dit beskryf as 'n hostile environment. Dis 'n vyhandige omgewing. Dis 'n toksiese omgewing op daai oomblik in Jerusalem. Hulle kry weg. Gaan lees die verhale van die verskynings wat nou daar plaasgevind het. Hulle leef eintlik so 'n bietjie in secret. Want dit is gevaarlik om ernstig te sê ek identifiseer myself met die Nasareërs soos ons genoem het. En dan sê Jesus, weet jy wat? Julle gaan terug soontoe. Julle gaan terug na daai toksiese Jerusalem toe. En dan vertel julle vir hulle is dit vir hulle gesterf. Nee, dominee, ons gaan nie na daai plek nie, daar bly slegte mense. Nee, dominee, ons praat nie met daai mense op die dorpie, want hulle is bad. Nee, dominee, ons gaan nie daai dele in nie. Weet jy wat? Dis wat Jesus voorstel. Want hy het hulle lief. Hy het die mense van Jerusalem lief, wat hom gekruisig het. En julle is my getuies. Gaan sê dit vir hulle. Gaan dan. Judea. Wat het in Judea gebeur? Die plek was sy familie gebly. Baie groot geword. Hy self sê op 'n stadium, 'n profeet word nie in sy lewe lang geleer. Ons veg met ons families, ons beklei onder mekaar. Jesus hier wat, gaan terug soontoe. Gaan dan na my familie toe. Haal die seer van hulle nie. En gaan sê vir my familie, hulle wat met mekaar beklei, ek het hulle lief. Ek het die kruis geskryf. Nee, dominee, praat nie met daai mense. Nee, van 'n Hebreërs beklei ons nou al 3 geslagte lank in die vers. Die grond, was, weg, weg. Gaan sê vir hulle, ek is lief vir hulle. Ek sterk die kruis. Family fights in Koos doorbring, gaan sê vir hulle, lief vir hulle. Dan gaan julle Samaria toe, wat is Samaria gebeur? In Samaria het die outcast of society gebeur. Dan lees jy die tekste, dit was die half-breeds, tyd die kommentaar geskryf, dit was half-breeds gewees. Dit is die mixed race van ons tyd. Dit is die political incorrectness van ons tyd. Vandaar, Jesus doen 'n paar goedes, hy vertel die Samaritaanse verhaal, hy reis spesifiek deur Johannes 4 gaan sit by die put, by die vrou met 'n dubieus karakter in Samaria. Nee, dominee, wat die mense nie ek vir jou op. Nee, dominee. Ja, die Here wil jou so wees. Daar waar ons die lyne trek, daar waar ons die kulturele hang-ups het, daar waar ons hierdie goeders, hierdie afgegrensde goedjies het van ek hier en julle daar, gaan ook dit sê. Gaan Samaria. Ek weet nie waar jy Samaria. Weet jy waar julle as dorp Samaria is? Ek weet, jy leef in Samaria. Dis 'n teksie, nie ek. Dis 'n baie hang-ups. Baie kulturele goedjies wat ons inskryf in die teks en dit sê dis hoe dit moet wees, want dis lus.
staatsdieners is die uiteindes van die wêreld. Daai het jy glo die aarde is plat. Jy reis nie by sekere plekke verby nie, dan gaan jy afval. Aarde staan op 3 pilare. As jy daar verby gaan, gaan dit afval. En nie kan verder reis nie. En dan sê Jesus eintlik vir hulle, gaan na daai plek toe wat so onbekend is, dat jy nie eens weet waar om gaan. Jy moet daar wees. Jy moet aan hulle gaan vertel, ek is nie vir hulle. En dan het ek julle gesê, daar is 'n klein woordjie wat hierdie alles aan mekaar weef, en dis die woord Ikea, of sowel is. Want oomste waar ek reis in die Vrystaat, het ek hoor, nee, doe my nie. Gaan ons waar kom ons op. Charity begins at home, ons moet nou ons self kyk, ons gaan nie nog geld vir die sending gee nie. Waar is die teks? Waar dit staan? En die woord Ikea sê, terwyl jy in Jerusalem is, moet jy ook terselfdertyd in Judea wees, en terselfdertyd in Samaria wees, en terselfdertyd by die einde van die wêreld is. Dis nie eers kerk die begins en hou nie, dis sowel is. Gelyktydig. Die kerk van die Here. Oor ons te doen. Gelyktydig. Kerk die begins en hou is nie by ons tekst. Maar sowel is dit. So die uiteindes van die wêreld, terwyl jy met jou geld besig is, ook by die uiteindes van die wêreld. Hoekom? Dan sluit hierdie gedeelte af. Want dit gaan oor Missio Dei, die sending van God. Leer die woord Dei, vooraan Dei, vergadering van God, die Missio Dei, die sending van God. God se liefde vir die wêreld. Ek en jy sit hier vanoggend, Jakobsdag, omdat hierdie 12 ouens, of 11 ouens van daai dag na hierdie preek geluister het van Jesus, gaan doen het, dit het hy gesê te doen. Dis hoekom ek en jy vanoggend lees. 2000 jaar lang. Omdat hulle iets verstaan het, van nie net Jerusalem, nie net Judea, nie net Samaria, maar iets verstaan het ook van die uiteindes van die aarde. Van die einde, sowel is. Dat God lief het, 'n sending gedryf deur God se liefde. Missio Dei. En nou ook nie vir al. Hoe lyk hierdie Christendom? Hoe lyk hierdie wêreld wat ek en jy in leef? En we gaan nie vir die lees daar. So the average Christian in the world is not male but female. It's not white but brown or black. Third world, not first world. Far more Pentecostal than the Presbyterian. The average Christian in the world today is a 22-year-old brown female. She has not been to your conference. She's not going to see the Christianity today. She's not going to a blog online. She does not go to Starbucks. She doesn't care one bit about an alternative evenings to Game of Thrones or the latest days of Hillsong. She does not agree with the confessional standards of the church. Vriende, die wêreld is besig om te skuif. Die Christendom van die wêreld is besig om te skuif. Volgens Pew Research, dis hulle wat hierdie goed uitsit, die meeste statistiese sending navorsingsouens in die wêreld is organisasie naam van Pew Research. Pew Research reken tussen 2030 en 2050 van die episenter van die Christendom skuif van Europa of Noord-Amerika en Europa na die suidelike dele van die wêreld. En dit is Afrika en Suid-Amerika. So die volgende 50 jaar gaan die Christendom vanuit Afrika die grootste rol in die wêreld speel. Die meeste Christene gaan hier in Afrika en in Suid-Amerika wees. Nie in Noord-Amerika of in Europa of in die noordelike deel van Asië. Dit skuif hoe ons onsself moet sien as kerk in die volgende tyd. Dit help ons om iets te verstaan van die uiterlike van die wêreld, dat hierdie uiterlike van die wêreld anders te gaan begin lyk as dit nou lyk op hierdie stadium. En dis waarmee ons vanoggend begin praat. So hoe werk die Vrystaatse Kerk? Die Vrystaatse Kerk help vir julle as gemeentes om bietjie verder as julle self te werk. Julle het julle roeping hier in die dorp wat julle doen, en dan is daar werksaamhede en aksies wat groter is
as wat julle self is. Dit is waar verlote getuienis inkom. En ook saam met julle as Vrystaatse gemeente werk. So ons werk in die grote goed aan die ander kant, ons werk in die komediese vernootskappe na binne, na buite, die plaaslike, die Afrika en die wêreld. Ons werk in missionale diakonaat, daar waar die groot noodgedeeltes is, en dan gaan dit oor getuienisaksies en getuienis, publieke getuienis te lewe, verskillende terreine. Dis 'n dagbestuur, is 'n raad, is 'n kommissie wat saamgestel word op elke sinode, elke 4 jaar, word daar 'n raad saamgestel, vir die werking van die sinode, die werking van die kommissie, die uitvoerende amptenaar van die kommissie, en ek het dan gesien dat die werk gedoen word, wat in ons opdrag. Waar is ons nou betrokke, waar werk ons? Ons werksaam hier, die eerste evangelische genootskappe, waar ons betrokke is buite Suid-Afrika, gaan dit in Zambië, in Lesotho, Namibië, in die Reformed Church, die Reformed Family Forum, ons Asiese genootskappe, Missie Japan, en NetAct, dis 'n organisasie in Afrika. Ek gaan vir julle 'n storie vertel. In 1899, te midde van die Boereoorlog, ek sien vanoggend hierdie klein Boereoorlog standbeeld hier buitekant, ook in Abattoir. Hy is dateer 15 Februarie 1900. 1899 besluit die Vrystaatse Kerk, terwyl die verskroeide aardbeleid van die Britte geld in die Vrystaat en die Vrystaatse platteland afgebrand, van hier af van die syde van Philippolis al reg net op Harrisburg verby. Besluit die Vrystaatse Kerk, die Here wil hê, ons moet in die buiteland betrokke. Die buitelandse sending. Ons gaan nie nou ook gesê, charity dis wat die Here doen. Hierdie kerk in die Vrystaat, die is allemaal lief is. In 'n swaar tyd, in die donkerste tyd van hierdie Vrystaat van ons bestaande geskiedenis, kyk die kerk nie na homself. En raak hulle betrokke saam met die Weskaapse kerk in die ou Nyasaland in Zambië, wat vandag bekend staan as Malawi in Zambië. En daar is die Vrystaatse kerk al vir 124 jaar. Charity does not do it. Sorry, dis soejaars. Dis altyd in God se beeld, soejaars. So dis ou verhoudinge waarmee ons besig is. Binne Suid-Afrika, die kerk in Afrika vir gitaar, die RCA, en binne vir die foto's wys, getuienisaksies, die studentebediening, die kerk, die media tot bestaan, ons het die kerkgebou verkoop by die universiteit, en die geld het gekom, word bestuur by ons, en dit het waar ons die bediening gedoen, die campus, en die oorlaaste, dan USA as arbeidsbediening, van die werkers, die werkplekke, dan Islam, die papietjies daar bezig, hulle nou wat ek sê, en dan is daar nasionale diakonaat, ons speel ook bietjie in die terrein vandag van, wat bekendste is een NGO wêreld, die non-government organizations, en ons het by die sinode besef, ons moet daar die speelveld wees, en ons help julle as gemeentes in die projekte het, wat spesifiek oor gemeenskappe gaan, kan ons julle help daarmee, ons kan julle help om gemeenskapsprojekte te begin initieer, as julle daarmee betrokke wees, spesifiek community, behekkende community, gemeenskapsdiakonaat, om daarmee saam te werk. Elke R100 wat julle gee, ek moet terugvoer gee oor die geldsake, en elke R100 wat julle as gemeente vir ons gee, op die prorata. Die prorata is die raad, as die koste vir die kerkraad, is elke kerkraad sy nachtmerrie, want die sinode wil net ons geld vat, en dan, dit is nie wat gebeur met die geld. Ek het vanoggend hier vir julle sê hoe werk die geld. Ok, so vir elke 25, vir elke R100 wat julle as gemeente gee, uit die proratas uitgekom, word het soos volgende gegeven. Ek kry R25 van dit. Dan kry Barnard, my collega, wat die bedieningsbegeleiding is, ook R25, en dan kry Gerard, sy kommissie, hulle werksaamhede, ek kry dan, is nie wetlik as ek pokker as jou, maar ek kry dit nie my beers nie. Dit kom na ons kommissie toe ons werksaamhede, excuse. Barmhartigheid kry R25, en dan die moderatuur, die raad van besteding, dis die kantoor, hulle kry ook R25. Huidiglik is die begroting van die Vrystaatse kerk so plus minus 6 miljoen, so daar moet so tussen 6 en 7 miljoen wat van die gemeentes af inkom, so daar geld kom vir
die hele gemeenskap met iets van. So dis 'n projek wat die Synode se kant. Goed, wat gebeur met my R25 en R25 wat ons toe kom? Vernote getuienis in begroting alleen is R6 miljoen. Ek kry net, ons kry net van julle af R2 miljoen van ons begroting, die ander R4 miljoen kom uit ou fondse uit, erflatings wat mense die jare dit nagelaat het, en daai geld mag ons nie gebruik nie, ons mag net gebruik vir waarvoor dit gegee is. So die werksaamhede byvoorbeeld in die buiteland word befonds uit die ou fondse uit is Zambia, Mosambik, Malawi. So, ons omtrent 1/4 van julle geld, so die R25 is omtrent so 1/4 van wat ons volle begroting is by vernote getuienis en naam. Goed, kom ons begin. Gou weer 'n paar foto's wys. Eerste ding is 'n foto van Mabweni. 1899 kom tannie Mabweni, sy was dan mevrou Botus. Mabweni van Mabweni, sy het bekend gestaan in die volksmond daar as Mabweni van Mabweni. 1899 kom hulle aan daar in die noorde van in die ooste van Zambia, op die grens tussen wat Malawi vandag en Zambia is, sy kom daar aan. Ons sal sien daar, en daar ontstaan die Full Church in Zambia. Die begin van daai kerk, maar Boetie het 'n groot passie gehad vir die werk onder blindes en dowes, en vir die foto's wys daarvan. Maar 1899 op daai plek word die evangelie die eerste sondagoggend gedeel. Vandag is die Full Church in Zambia kerk van oor die 1,10 miljoen lidmate in Zambia, een van die grootste gereformeerde kerke op die kontinent van Afrika. Die Full Church in Zambia. Waar het ontstaan? In die werk van die Vrystaatse kerk in 1899 tydens die boelie. Jy verstaan hoe groot God is. As ons ander kant dieselfde, die ander kant dieselfde. Maar Boetie het 'n groot passie gehad vir die blindes en dowes. Daai tyd se tradisionele gemeenskappe, is die gemeenskappe net, het in hierdie mense net uitgeskryf. Hulle het doodgemaak, hulle kon niks te doen nie, maar God het gesê, die Here omgee vir hulle, en sy begin daar so, met 'n skool vir die dowes en blindes, en bestaan vandag nog, daar hoog, so die heel ooste kant van Zambia. Ek het vir hierdie jaar, ons moet 'n radarshow gevat, om te gaan wys, hoe lyk dit daar. Goed, dan is daar die ander groot sendingstasies op Manzimoyo, was al die jare groot sendingstasies, groot gemeentes op lei, dis op die ooste. Die Zambiese Synode sitting, die kerk van omtrent 1,1 miljoen lidmate, is 'n volledig volwaardige kerk vandag, en bestaan uit hulle eie opleiding het, en dit word gedoen by Justo Mali. As ons vir hierdie jaar se Synode sitting, so wat foto's daarvan. Justo Mali University is die plek waar dominees opgeleid word in Zambia. Ons is betrokke met leerse wat ons daar gee vir studente, die docente se opleiding, om hulle beter te maak, om beter docente daar te hê. Dan het ons daar op Tyler, hy is 'n afgetrede docent, hy gaan so vir 6 maande 'n jaar so toe. Help hy daar met klasse en goeders, spesifieke kursusse aan te bied, groot werksaamheid van ons besig is. Dan is daar verskeie hier en daar Vrystaatse gemeentes wat daar betrokke is, die kom van Sasolburg, die Hoefpienaar, is betrokke deur die gemeentes in Zambia, en ons help die hulle spesifiek wat hulle betrokke is. Dan is ons ook in ander gemeenskappe met die Lutherse kerk, byvoorbeeld die Lutherse kerk in Suid-Afrika, is besig om baie klein kerkie te word. My voorganger in die kantoor is Gideon van der Dak. Ons het 2 jaar so onderhandel met Luterane en hulle met ons, en huidiglik kan ons dominees, ons ingekerk dominees in Luterane gaan help, veral in gemeenskappe waar nie Luteraanse dominees is nie, is dit so 'n ooreenkoms om saam met mekaar te werk. Dan in Morija, in 1832, kom die Franse settler missionair, kom hy in Philippolis aan. Ja, dis nie ver van ons af nie, dis in julle ring. Hy moes hier kom daar aan, met 'n roeping, hy is gestuur deur die Paryse sendinggenootskap, en die Paris Missionary Society, en hy kom daar aan, en hy begin werk met die Basutos. Daai saai is Moshoeshoe, die koning, wat by Taba Bosio bly, en Moshoeshoe besef toe, hy gaan die sendelinge nie gestop kry, weg van die Basutos af.
En daai stadium was die Lesotho mense gebly van Lesotho af al die pad tot onder by Betuli. Net so in die buitewyke van Betuli op pad na Polopolo, so daar was so lank opgehou. So in 1833 nooi Moshoeshoe vir die sendelinge, die Franse sendelinge, wat gereformeerdes was, ek vergeet om dit te sê, nooi hulle vir hulle, en hulle vestig by die plek in die naam van Orija. En daar ontstaan Lexa, die Lesotho Evangelical Church in Southern Africa. Die tweede grootste kerk in Lesotho, waar ons bande het daar, ons werk baie saam met hulle, vir hierdie jaar het ons saam met hulle gaan stap. Hulle stap elke jaar met hervorming Sondag, stap hulle van Lady Brand af, waar die sendelinge vir Moshoeshoe gekry het, of die mense van Moshoeshoe gekry het, stap hulle af tot in Orija vir 5 dae, en dan vier hulle, dit is 'n gebedsgemeente. So hierdie jaar het ons van saam met hulle stap, ek en Dawie Boot is ons visie moderator, ons assessor, ons is 2 weke terug daar gewees, en die seniore sitting gewees, van Lexa. Dan is daar 'n klompie gemeentes waar betrokke is, van die Vrystaatse gemeentes. Hierdie is die gemeentes wat by Mpaki betrokke is, Botawil gemeentes, die 3 gemeentes in Botawil werk saam, en hulle is betrokke by Caprivi. Ons gaan nou saam met hulle op uitreik vakansie, hulle het 'n groot uitreik Caprivi toe, dan het hulle ook 'n uitreik Mpaki toe. Daar sit Jacob Vogler en die Dille. Soos ons verlede 2 weke terug was ons daar gewees, is die werk in Botawil en Mpaki. Dan is daar die gemeentes in Hoofstad en Welkomse ringe, is daar gemeentes wat betrokke is by Boetaboete, en dan is die studentegroep betrokke in Lesotho saam met Lexa, en hulle is by Poeting betrokke. So daar is elke jaar uitreike Lesotho, daar is nou hierdie maand uitreike, en as gemeente wil deel word van die uitreike wat daar is, en baie welkom. Dis die werksaam en dan medies op Poeting geneem. Ons het daar vergader met die Lexa dominee daarso, en die studente gaan hulle uitreik vir die gemeente afjaar, uitreik so. Dan is dit op Boetaboete, dis die so hier daar by die verby die brandkop na Wiesburg se kant toe, is die hoofstadgemeente, So daar is hulle dominees, hulle het 'n kerk daar gebou, hulle het 2 evangeliste, wat hulle daar mee besig is, dis waar die Vrystaatse werk in Lesotho is. Netwerk in Afrika is 'n organisasie van 52 teologiese skole. Ons verteenwoordig omtrent so plus minus amper 6-7 miljoen Christene in Afrika. Ons is in die kerk betrokke op 'n groter skaal by dit. Dit gaan baie meer oor gesprekke vir die teologiese opleiding. En vanaf julle verhaal vertel van my vriend wat hier in die regterkant gevoel, die hele regterkant saam met my staan. Soek Den Bol is sy naam. Soek Den Bol is 'n pastoor wat 'n teologiese skool het in Sudan, in Suid-Sudan. Die oorlog het baie sleg met hom gegaan. Hy het vir omtrent so 5 jaar sy hele teologiese skool se biblioteek agter in sy boot van sy kar rondgery. Die oomblik is die teologiese skool teen die gang uit waar die dominees oplei, dan bommel of hulle skien die plek op. So later besef, al wat hy kan doen is, dan vlug sy studente. So wat hy toe gedoen het, is hy sy boeke in sy karretjie gepak en gery en die studente gaan besoek of hulle letterlik in hulle religious klas. So 'n groot passie om pastore op te neem en toe te sien dat daar pastore is. Dan wil ek vir julle 'n verhaal vertel van Sudan, van Somalië. Ek het gesprekke met Somaliese ouens, hulle het hulle foto's hier so, nie foto's van hulle nie. Gesprekke met Somaliese kollegas wat vir my vertel dat die Here werk sonder sendelinge in Somalië. Dat moslems die Koran lees, binne die Koran word Jesus se lewensverhaal beskryf as Isa is Jesus, wat vertel van hom as 'n profeet, maar nie so belangrik profeet soos Mohammed byvoorbeeld nie. Maar dat daar mense is wat die Koran lees en onder leiding van die Heilige Gees tot bekering kom, sonder 'n sending. God se werk ken nie grense nie. God se werk gaan oor grense.
se eie. En het ons nooi mission kyk, en jy saam met ons te doen. So ja, net dat ontmoet ons 'n klomp mense en die kollegas wat ons daar het, of die help teologiese opleiding van die Vrystaatse Kerk. Hoe is ek die? Dit is Africa Accreditation, of Theological Accreditation in Africa, is wonderlik om deel van hulle te wees. Dan is daar die Reformed Family Forum, by die NG Kerk se sendingwerk, oor so 350 jaar, en daar 15 in die gereformeerde kerke in Afrika ontstaan. Hierdie 15 kerke vandag is min of meer bestaan omtrent so 10 miljoen Christen. Waarvan ons deel is in 'n heilige familie by mekaar. Ons het 'n boekie daaroor geskryf, is beskikbaar op my kantoor, die Reformed Family Forum se. Die boekie is al uitgedeel in Japan en ooralste, en dit vertel die verhaal van die NG Kerk se werk in Afrika. Die Here het ons geroep, na leiding van Andrew Murray, wat die Andrew Murray Sentrum begin het, gesê met opleiding in Wellington, en daar het ook goed gebeur, reg te doen. Die Reformed Church in Afrika, die Indië gemeentes, baie klein 6 gemeentes, ons het hulle in gemeenskap betrokke, elke jaar, Indië gemeenskap op ons is baie kleiner, alhoewel baie is met moslims en Hindoes is dit op 'n groot werk, en Enrico Casalecchio, jy sal sien in die Vrypos, lees asseblief die Vrypos, waar baie goed die Vrypos is. Enrico Casalecchio vat elke jaar so uitreikgroepe so toe, ons hoop om hierdie jaar weer 'n groep te vat, so later in die jaar, as jy belangstel, dan moet jy saam met hulle so toe gaan. Dan wil ek NG Kerk vir Chicago vereniging, ons is klaar op, Reformed Church in Japan, baie mense vra vir my, hoekom is ons in Japan betrokke? En ek het begin vanoggend die erediens, deur vir julle te sê, vanoggend in die kerk in Japan kerk gaan. En daar was 2 mense se name wat ek genoem het, 4 mense staan. Stefan en Karina, en Jolie en Annie. En die jong ou daar in die middel is Stefan, hy is in die klas by Cody Reformed Theological Institute, en Jolie is een van die eilanders, so Kofu, en hulle is daar van die jaar sender. Want net 1% van Japanse mense glo. Dit sluit almal, katholieke, regdeur, katholieke, charismatiese, pentecostalistische sektor, 1%. 99% van die Japanse samelewing glo niks. Hoekom is ons daar? Dan is die uitkomste. Dis uitkomste. Daar kom die son elke dag. In die Vrystaatse Kerk, die ons werksaam met daar, is daar ook. Brood vir die wêreld, ons het nog goed gedoen in COVID-tyd. Ons het omtrent so in COVID-tyd met ons gemeenskappe in die buiteland, en dan omtrent 8 miljoen rand se kos, daar 8 miljoen rand in ons kantoor gevoer om kos te gee in Suidelike Afrika. Ons gemeenskap het, ons kollegas help, en ons vriende, dis my storie vir hoekom? Omdat God ons lief het. Omdat God 'n liefde vir jou. Omdat God vir jou konstant lief is. Vir julle as familie. Dankie vir wat julle doen. Dankie vir julle prorata bydrae. Deur julle prorata te gee, is julle betrokke by die Here. Is julle saam met ons daar. Daarom kom ek hier net en ek wil terugvoer om sê vir julle dankie. Dis wat gebeur. As julle wil deel word van die goedes, as julle welkom kom by die kantoor, julle is met julle eie mooi goed in die gemeenskap besig. Ongelooflik bly daaroor en ek gaan nie meer woord daarvan. Maar doen julle hier. As om vanoggend net julle te sê dankie, gaan doen so voort. Charity does not begin in that. Dit gaan oor so jaar. So terwyl julle hier besig is julle ook in die wêreld besig. Kom ons sê. Here, dankie vir die verhale van stories, van groot verhale van ander kant onsself. Dankie dat U ons ander kant die grense vat. Dankie vir jou aankomsbaar. Here, ek is opgewonde vanoggend met hulle as gemeente. Dankie dat hulle vanoggend luister, dat hulle gekom het om oor aan tyd te wees. Dankie vir wat hulle doen hier in hulle gemeenskap. Vir die passie wat hulle het, vir die liefde wat hulle het vir U. En my gebed is Here dat hulle van krag tot krag sal gaan en dat hulle ook in hierdie gemeenskap regtig 'n verskil sal maak en die verskil sal word.
hulle roeping sou leef, 'n kerk van U te wees, hier waar julle geplaas het. Dankie vir U goedheid, wat ons kan vier vandag. Dankie vir Pinkstertyd, dat ons weer lief herinner word in die dienamis van die Gees, die klaar op ons te wees. En mag hierdie gemeente met dit gaan doen. Nee, dit het die overgang op die deur opgeneem. Kom ons gaan ons laaste lied sing. En julle sal sien in die lied, die lied praat baie duidelik oor wie Shaddai. Dit is 5:5, van al die verse sing, Jesus die gaan voor. Soos in 'n groot voorbeeld, God is daar besig om in Sudan te werk. God is besig om in Somalië te werk. God werk in Japan en in China. God werk in die Indië gemeenskap. God werk in die hele gemeenskap. Die vraag is volg ons as sy spoor. Stap ons agter Jesus aan. Daar waar hy is. U ken al die lewensvrae, al die hoogtes en dieptes die vraag. Maar U kom van ons aan. En lei ons dan. Kom ons staan. Kom ons staan. Wees ons en as jy dit gaan doen, moet jy onthou, dat die genade van ons Here Jesus Christus, die ongelooflike liefde van God die Vader, en die dienamis